Jakobus 3 vers 6 bevat seker een van die hardste, onverbiddelikste woorde in die hele Jakobusbrief. Dit gaan oor die tong. En dan sê Jakobus 'n paar dinge. Hy sê die tong verteenwoordig 'n hele wêreld vol ongeregtigheid. Hy sê die tong affekteer 'n mens se hele liggaam van die geboorte tot by die graf. Ons het in Jakobus 1 het ons al gelees van wat die Engelse noem 'n life dominating sin. Dit is iets wat jou hele lewe beïnvloed, alle aspekte van jou lewe, jou gemoedsstemming veral. Dit maak van jou 'n negatiewe mens sonder enige vreugde. En waar begin dit alles? En hier is die halwe skokkende onthulling. Dit begin in die hel. Dis soos 'n vuur wat in die hel aan die brand gesteek is. En nou weet ons wat die ou duiwel wil doen. Hy wil verhoudings afbreek. In die eerste plek jou verhouding met God wil hy breek. En jou verhouding met mekaar wil hy breek. Dink maar aan die paradys, hoe dat hy die verhouding tussen Adam en Eva verbreek het. En in hierdie hele proses speel die tong 'n kardinale rol. As die tong vergiftig is, is mense hele lewe vergiftig. Ons het baie genade nodig om ons tonge reg te hou. Lekker dag.